Ons bid vanaand, Vader, in die naam van Jesus, dat U Gees hierdie byeenkoms sal lei, dat U Gees die diep dinge van die woord sal oopbreek. Heilige Gees, U is ons vriend, companion, metgesel, en ons gee hierdie program aan U oor vir die wat hier is, en die wat dit later sal kyk, dat die krag van die woord van die Here in openbaring elke een sal bereik, dat U dit sal doen soos U alleen dit kan doen, en dat U werklik waar die woord gebruik om te leer en die juk te breek, sodat almal kan sê God alleen kon dit doen. In Jesus naam, leer ons uit die woord, en laat ons die diep dinge verstaan in Jesus naam. Amen. Nou goed, alright, jy kan maar die skriffies opgooi, ek net gou my Bybel oopmaak hierso. Okay, as ons na daai prentjie kyk, dan spreek dit boekdele. En dit is eintlik nou maar 'n man wat op 'n rots staan, en van waar ek nou na dit staan en kyk, as ek dit nou weer doen, dink ek sien 'n paar goeters hierso raak. Buiten vir die feit dat hy baie gutsy is, en ek dink nogal baie gewaag het, is hier een of twee goed wat my opval, en dit is dat hierdie golwe is 3 keer, miskien so hoog as wat hierdie mens is. En dis nie ver van hom af nie. Maar buiten vir dit, hy gaan aan asof hy min gespin is. Asof hy glad nie bekommerd is oor wat hier gebeur nie. Of hy is eenvoudig maar net baie gutsy, noem dit so. Alright, whichever way. Hierdie ding het met my boekdele gepraat. Hier's 'n koffiebeker wat ek herken. Regs onder. Alright, kom ons gaan na die skriffies toe. Maar ons gaan net by Deuteronomium 8 bly. So julle kan maar rustig net hierop fokus. Ons gaan nie na 'n ander boek toe ook nie. Okay, net goed. Deuteronomium 8, die eerste vers sê, do not forget the Lord. Alright. Dis ongelooflik dat die Here begin deur te sê, do not forget. Nou, ons het nou net met 'n jaar klaar gemaak, en ons het nou net 'n jaar begin. En die heel eerste ding wat hierdie skriffie sê, is, do not forget the Lord. Alright, onthou dit. Be careful to follow every command I am giving you today. Nou as die Here sê, follow every command, dan bedoel hy alles. Met ander woorde, daar's nie grys areas by die Here nie. Hy het nie bietjie so, follow every command. Die hele boek van die woord van God is werd om ten volle aangeneem te word. Follow every command I'm giving you today. Weet julle wat kom by my? Daar was 'n baie belangrike rede hoekom die Here die woord gegee het. Hy het eers die 10 gebooie gegee, en hy het geweet hy gaan later, gaan hy baie meer vir ons gee. En dis baie belangrik om te besef, die Here het hierdie woord gegee vir 'n baie goeie rede. Hy sou nie sy tyd gemors het as om 'n wet te gee, reëls te gee, as dit nie 'n verskil sou maak nie. Luister na my bewoording. Be careful. Met ander woorde, moenie uitmis om elke ding wat ek vir jou vandag gee, na te volg nie. En as hy sê vandag, gaan lees ek 'n tweede ding daarin. Don't ever say, I didn't give it to you, or I didn't tell you. Okay? Don't ever say you didn't know. So that you may live. Yeah. And
increase, 2, and may enter, 3, and possess, 4, the land the Lord, 5, promised with an oath, 6, to your ancestors, 7. Ek gaan van agteraf begin. To your ancestors means he never forgets a promise. Never. Dit maak nie saak hoeveel geslagte later nie. Hy onthou wat hy gesê het. Al is dit hoe lank terug. 2, hy kom dit na, al is dit hoe lank terug. So shall my word be, it shall not return to me void, but it shall accomplish that which I please and be prosperous in everything I send it to. Dit sê Jesaja 54, as ek dit nou reg het. Okay. Be careful to follow every command I'm giving you today, so that you may live. Gehoorsaamheid, en ons weet dit, aan die woord van God, maak 'n verskil tussen geestelike lewe en geestelike dood. En ek glo ook vleeslike lewe en vleeslike dood. Met ander woorde, so that you may live, dit beteken die woord van die Here het die vermoë, as ek dit in 'n situasie inbring en inspreek en inglo en op dit staan in 'n situasie, dat dit lewe bring aan 'n situasie. And increase. Met ander woorde, and so shall my word be, it shall not return to me void, but it shall accomplish that which I please and be prosperous. Met ander woorde, it can bring increase. Met ander woorde, it can do much more than what I think. Verstaan? And you may enter. Om op die woord van die Here te staan, maak deure oop. Om die woord van die Here te spreek, maak deure oop. Om die wet van God te gehoorsaam, maak deure oop. En dit laat die deure nie net oop nie, dit stel my en jou in die vermoë om die beloftes van lank terug te vat. To possess it. Why? Because he promised it with an oath. En dit sal voorspoedig wees. And he promised. Met ander woorde, wat sê hierdie skrifgie? Be careful to follow, because there's a reward. En ons dien nie die Here net vir 'n reward nie. But the reward has been explained. Dit is vir ons mooi opgebreek. Dit gee lewe, dit gee increase. Dit maak deure oop. Dit laat my die beloftes van God vat, en as ek dit vat, die beloftes wat hy gegee het, dan, omdat dit nie net 'n belofte is nie, dis 'n eed, word ek deel van 'n ding wat sal and it shall accomplish that which he pleases. Maar ek kan sê elke belofte van God is ja en amen op grond van hierdie skrifgie. En Hebreërs, ek dink 6 vers 13 sê, hy kon niemand groter as hy, of hoër as hy vind nie. Daarom het hy by homself gesweer, dat hy nooit sal lieg nie. En dit is dieselfde as wat hier staan. Okay. Remember how the Lord your God, hier soos by wat ek by wil stilstaan. Remember, met ander woorde, think of it over and over, and don't forget how the Lord your God. For some people, he is the enemy, and for some people, he is our God. Maar dit wat hierna in hierdie skrifgie staan, hang af van wie God vir my en vir jou is. Glo my. God kan in die Bybel en in my spreektaal my God wees, maar as hy in my hart my vyand is. Ons het al daaroor gepraat. Die een wie ek blameer as dinge fout gaan, dan het dit sekere nagevolge, maar hy sê remember. Daar's 'n skrifgie wat sê
Julle wat hom aan sy beloftes herinner, moenie rus nie. In other words, remember how the Lord your God, Ian, led you all the way. Led me where? In the wilderness. Kom ons gaan na 2023 toe. Vir sommige mense was dit 'n wilderness, vir sommige mense was dit 'n paradys. Vir sommige mense was daar 'n mengsel van die twee. It does not matter. Remember, as ek nou vanaand vir julle kan sê, waaroor ons hier praat, is die resep van sukses en die sukses van of althans die resep van sukses of onsuksesvolheid, of waar sien ons die lyn getrek staan? Waar is die lyn getrek tussen dat dit met my goed kan gaan en dit met my minder goed kan gaan? Want as ek nou praat van goed gaan, dan praat ek nou nie van geld of dit noodwendig nie. Ek praat heel eerstens geestelik goed. En tweedens, ek wil terugkom na vers 1 toe. Die goed wat vir my deure oopmaak. Okay, so kom ons sê, how do I get spiritual doors open? Remember how the Lord your God led you. Hierdie woordjie lei, hy praat van die Israeliete. All the way, as in the wilderness, as daar 'n wilderness is, remember, he will lead all the way. Don't dump him halfway because of the wilderness. Don't dump him because it is difficult. Die wildernisse van die Israeliete was nie 'n grappie nie. Ek dink dit laat ons woestyne sleg lyk. Remember how the Lord your God led you. Nou, kom ons kry net perspektief. Die Here het vir Israel 'n beloofde land gegee. En die storie agter hierdie storie is, hulle is op pad na daai beloofde land toe. En dit is 'n land van melk en honing. En dis 'n land wat die Here vir hulle uitgekies het. Hy het dit gehandpick. Maar hoe is dit dan nou dat hier 'n wildernis moes wees? Dis dikwels die geval. Voordat ons by die deurbraak kom, is daar 'n wildernis. Dis dikwels die geval voordat ons by die beloofde land kom, is daar 'n wildernis. Hoekom? Ons sal nou kom by hoekom. Maar kom ons kry net hierdie beginsels onder die knie. Remember, if you're on your way to a promised land, remember how the Lord your God led you in the past. Led you how? All the way. As hy ons nie al die pad gelei het nie, was ek en jy vandag nie hier nie. So as ek en jy die beloofde land in besit wil neem, het ons hierdie beginsel wat ons moet snap. God will lead all the way. Do not dump or blame him because there's a wilderness. For 40 years, to what? Humble and test you. En dikwels is ons op pad na hierdie beloofde land toe, of hierdie ding wat ons Here voor vertrou. En ewe skielik is daar 'n wildernis. Wat doen baie van ons? Ons gee moed op, of dit krenk ons in ons ego of in ons geloof, of whatever. Die woord sê, be careful to follow every command I'm giving you today. Command number 1, remember how the Lord your God led you. If we don't remember, the devil will steal the promised land, or may steal the promised land. So beginsel nommer 1 om die beloofde land in te gaan, is onthou, God het in die verlede gelei, all the way. Skryf dit neer en sê vir jouself, he will lead again. Al is daar 'n wildernis, en 'n wildernis is dikwels die voorganger van die beloofde land. Want jy sien, as God net heeltyd vir ons beloofde land gee, dan gaan ons gaan ons vol van onsself word. Ons sal dit nou sien. En God word vir ons net eintlik 'n buis, hy word net 'n middel tot 'n doel.
Die Here bly jaloers op my en jou. En die Here bly sê, jy is myne, ek het jou by jou naam geroep. Al het ek vir jou 'n beloofde land. As dit gebeur dat daar 'n wildernis is, moenie vir my kwaad raak nie. Remember how I led you in the past. Because the wilderness is not forever. In hierdie geval was dit 40 jaar. To humble and test you. En ons wil dikwels ons die kar voor die perde span in die wild en ons wil die beloofde land heel eerste hê. Maar daar's dinge wat vir my en vir jou tot 'n val kan bring in daai beloofde land. Soos wat? Soos trots. Dikwels is dit nodig dat God vir my en vir jou moet twist and turn om ons in nederigheid te gee. Punt nommer 1. En tweedens, om te kyk, is ons ryp vir hierdie beloofde land? So as die beloofde land nie kom nie, as God se beloftes nie vervul raak nie, moet ek bietjie hand in eie boesem steek en ek moet kyk, het ek nie te veel trots in myself nie? As God my moet aan die toets onderwerp, wat gaan in my hart wees? Want hy sê, to humble and test you in order to know what was in your heart. Ja, God weet wat is in ons hart. Maar die oomblik wanneer omstandighede vir ons dwing, dat ons hart na vore kom, buiten vir die feit dat God dit sien, ek sien dit dan ook. En ek besef, maar hoorie, ek kan nie so in die beloofde land ingaan nie. Hoekom nie? Want ek gaan dit verloor. Want as trots in die pad staan van God in my lewe, guarantee, ergens gaan jy struikel en ons gaan dit verloor. Whether or not you would keep his commandments. So, how do I keep a promise? By keeping his commandments. Moenie trots word nie, moenie hom blameer nie. En die volgende ding is, he humble you, causing you to hunger. Wat is die maklikste om te doen? As God wil kyk, wat is in ons harte? Hy laat dit bietjie swaar gaan. Hy staan net vir 'n oomblik terug. Hy's nie weg nie, dit voel so. He humbles us, causing us to hunger, and then feeding us with stuff we don't know. Wat dikwels die ondankbaarheid in my uitbring, nie. Die eerste ding is wat ek sê is, Here, waar is U? Hoekom het U nou dit gedoen? Julle ken die storie. Here het eendag vir my gesê, is nie ek nie. Which neither you nor your ancestors had known, to teach you. Hier's 'n baie groot sleutel om die beloofde land, om die beloftes van God in besit te neem, dit te behou. To teach you that man does not live on bread alone. Met ander woorde, as ek die deurbraak wil hê, laat ek nie my maag versadig met kos nie, maar laat ek dit versadig met die woord van die Here. Want die vorige 2 versies het gesê, keep my law, keep my word, because it will make you live, it will make you increase, and it will enable you to enter and possess the promise. Dikwels sê die Here, is daar 'n moeilike situasie, want ek moet weet, God wil eintlik hê ons moet die moeilike situasies uit die woord uit hanteer. Hoekom? Want die woord is kragtig. En 2, dikwels is dit 'n geval van, as daar 'n bietjie moeilikheid is, as daar moeilikheid in 2023 was, en ek het die woord gespreek, en op die woord gestaan, totdat die situasie verander, dan het ek nie net die situasie laat lewe nie, maar ek het die woord geëet, want om die woord toe te pas is om dit te eet, en dit bring lewe, dit maak deure oop, en dit maak my op die einde van die dag, dit wat God vir my wil gee, dit vat my na daai punt toe, om dit te kan vat en te behou, want dit gaan nie net oor om dit te vat nie, dit gaan oor om dit te hou, want ek en jy moet besef, daar's 'n bose wat dit wil kom steel. So, causing you to hunger and then feeding you with manna, which neither you or your ancestors had known. To teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God.
Your clothes did not wear out. Goed. Okay. Your clothes did not wear out. Ons ken daai geskiedenis. Maar dan kom hy en hy sê, be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commandments, his laws and his decrees that I'm giving you today. Otherwise, en dikwels staan ons net op die belofte want ons wil van God hê. Ons wil die lekker hê en dis fyn as God beloof het, sal hy dit doen. Otherwise, when you eat and you are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and your flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. He led you through the vast and dreadful wilderness, that thirsty and waterless land, with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of hard rock. Okay, hier is een of twee goed wat ek net wil uithaal hierson. Wanneer God vir ons beloftes gee, en om die beloftes van God in besit te neem, sê hy weer eens, be careful that you do not forget the Lord your God. Om hom te eer, om lief te hê, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Hoekom? Want die versoeking sal kom om groot in jouself en in myself te raak en die belofte te verloor. Okay. He gave you manna to eat in the wilderness, something your ancestors never known. Okay, kom ons gaan verby daar. So that you may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirms His covenant, which He swore to your ancestors as it is today. Okay, hier's een ding wat ek net wil onderstreep. Remember, whenever it goes bad, do not dump him. Whenever it goes well, honor him. Honor him anyway. For it is He who gives you the ability to produce wealth. Op voorwaarde, ons hou sy gebooie. Want dit maak die deure oop, dit laat my ingaan, dit laat my in besit neem, dit laat my dit behou, en dit eer God, which He swore to your ancestors. En as ek en jy 2023 se challenges wil face, of wil hanteer, is Deuteronomium 8, die resep. Ek en jy kan meet aan ons eie lewens, waar het ons hierdie skrifgie en 2023 se uitdagings gemis, en die uitdagings wat hierdie jaar gaan kom. If you ever forget the Lord your God, and follow other gods, and worship and bow down to them, I testify against you today, that you will surely be destroyed. Like the nations the Lord destroyed before you, so you will be destroyed. Dit gaan nie oor dat God nie sy kinders lief het nie. Dit gaan net oor dat hy compromise nie, en deel nie sy eer nie. Maar, Deuteronomium 8 is die gom, die resep, om die beloftes van God en die uitdagings van die lewe te hanteer. En dit is die boodskap wat ek vanaand wil tuisbring. As ek kan teruggaan, ek net my Bybel hier oopmaak. Ek wil nie Aramees lees. Hy sê in 8 vers 17, kom ek net 16 lees, dis hy wat jou in die wildernis met manna wat jou vaders nie geken het, die gevoed het, om jou nederig te maak, en jou te toets, en om jou ten einde goed te doen, beteken dat God dit met my goed bedoel. Hy bedoel dit altyd met my goed, omdat hy nie sleg in hom het nie. Al gaan dit moeilik met omstandighede, God se bedoeling bly goed, want hy's gister, vandag en tot in alle tye dieselfde. Alright? Nou, my pa het altyd vir my gesê, hy bedoel dit goed met jou. En as ek en jy
die belofte van God in besit wil neem, is hierdie baie belangrik, is om te weet, hy bedoel dit goed met jou. As ek en jy ons geloof wil sterk maak en wil staan in geloof, moet ons onthou, hy bedoel dit goed met jou. As ek en jy wil oorwin in die situasie, wat dit ook al is, moet ons onthou, hy bedoel dit goed met ons. En dan gaan hy verder en hy sê, vers 17, en jy in jou verstand, wil en emosie dink, my krag en die sterkte van my hand het vir my hierdie rykdom verkry nie. OK. Met ander woorde, as hy praat van in die Engels, in jou hart raak jy trots of wat ook al. Die Aramees sê, dit gebeur in my verstand en in my wil en in my emosie. Dis die sinoniem vir my hart. En as ons mooi dink en ons teruggaan na 2023, hoeveel keer het ons harte ongelukkig geword? Dis ons wil, ons emosie en ons verstand. Hoeveel keer het ons wil, ons emosie en ons verstand gemaak dat ons geloof eintlik faal en struikel. En dit het dalk tot gevolg gehad dat ek of jy nie 'n belofte van God in besit kon neem nie. Dis hoekom hy sê, be careful. As dit gaan oor my hart, kan ek maar net sowel sê, dit gaan oor my wil, my verstand en my emosie. Kry dit in lyn, want dit maak deure oop. Dit maak dat ek die beloftes van God in besit neem en dit behou. Hy sê, al die opdragte wat ek jou vandag beveel, moet julle versigtig wees om dit te doen, sodat julle mag lewe. Wees versigtig, hoekom? Met ander woorde, maak seker, ek en jy is versigtig en respekvol, wanneer dit kom by die woord van God, dit wat in die woord staan. Hanteer dit met versigtigheid, maak seker, dit is nie net vir ons wishy-washy nie. Vermenigvuldig, sodat jy mag lewe, sodat jy mag vermenigvuldig, en dat jy mag ingaan en die land in besit neem, wat God aan julle vaders met 'n eed beloof het. Nou vanaand wil ek sê, God het verskeie beloftes aan ons gemaak, deur ons lewens, tot hiertoe. He has led all the way, tot hiertoe. You will lead all the way, going forward. Maar wanneer ek en jy die belofte en die oorwinning in besit neem, maak seker, dat ons God die eer gee, want dit is die deal. Nothing more, nothing less. But be careful, hy bedoel dit goed met jou, hy bedoel dit goed met my. En as ons terugkyk na daai prentjie wat op daai rotse staan, ek het baie so gevoel. Jy voel jy vuis goed wat hoër is en sterker is as jy. En hierdie ding kom. En dit lyk of hy vir my van die rots gaan afslaan. Dis hoe dit lyk. Maar hoor vanaand, God het vir elke ding, en dit het my pa baie vir my gesê, vir elke ding het God 'n tyd en 'n streep getrek, because he led all the way. Hy lei my nie in vernietiging in nie. So my foute van 2003 is nie hy nie. Ek het dalk uit lyding uitgegaan soms, maar ek kan nie sê hy het my in die verderf ingelei nie. En selfs toe hy vir Israel toegelaat het om honger te raak, was dit omdat hy steeds 'n plan gehad het om aan hulle goed te doen. Die verskil is net, die wat vyande van God geword het in die proses, het God, hulle het gesterwe. En die wat hulle hart aan God getrou laat bly het, hulle het die ewige land, of ewige lewe, beloofde land, beerwe. En dit is hoe dit met die Here werk. Wees versigtig. Remember, he led all the way in 2023. He will lead all the way in 2024. But laat my hart, my verstand, my wil en my emosie
in lyn kom met dit wat God se woord my bevoeg sal maak om in besit te neem, om in besit te hou. Dit maak die deure oop. Moenie God se woord los omdat 2023 of die situasies waar 2023 sleg was en sê God se woord nie gewerk nie. He leads all the way. En al is daai golwe hoor as ek. Die Here het gesê julle gaan nie by hierdie klippe verby nie. En dis hoe hy werk. He leads all the way. Hy lei my nie van die rotse af in die see in nie. En selfs toe Jona in die visse ingewande beland het hom in die lewe gehou. He led all the way. Want hy het Nineve in gedagte gehad. So remember, whenever we go through the difficult times, He will lead us all the way. Why? Hy het iemand anders in gedagte, wat op 'n tyd met my en jou paie moet kruis, wat van hierdie golwe moet hoor. Want nie almal is bevoeg om daar te staan. Baie mense staan daar in paniek en beland in die see. Maar die punt wat ek wil maak is, God weet waar daai see moet stop om nie hierdie ou van die rots af te slaan nie. En as ek in hom rus, knowing He leads all the way, no matter what my situation, dan kan ek hierdie golwe face. En 2023 kan sy golwe gehad het, maak nie saak nie. Al het 2024 ook sy golwe, He will still lead all the way. Want daar's 'n belofte wat hy gemaak het, which you and I should not forget, but He will never forget. So, kom ons bly binne die woord. As ek en jy 'n belofte het, spreek daai woord, want dit maak deure oop. Spreek en staan op daai woord, want dit laat my en jou daai belofte in besit neem. 3, dit laat my en jou daai belofte behou. 4, dit bring lewe en dit bring increase in my lewe en in die een in wie God in gedagte het, se lewe. Because He always has somebody else in mind. Amen.